Hi, baie welkom by Sabbatskoolles. Ons is hierdie week by les 4. Ons is besig in hierdie kwartaal met die opskrif Christelike opvoeding. En hierdie week kyk ons na die oë van die Here, die Bybelse wêreldbeskouing. Ons geheueteks is hierdie week in Spreuke hoofstuk 15 en vers 3. En dit lees soos volg. Die Here weet wat mense doen. Hy sien al die goeie dinge en al die ongeregtighede raak. Spreuke 15 vers 3. Ek lees weer. Die Here weet wat mense doen. Hy sien al die goeie dinge en al die ongeregtighede raak. Spreuke 15 vers 3. Kom ons sluit ons oë en ons vra die Here se seën op vandag se les. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om deel te wees van hierdie paneelbespreking. Om hierdie lessies te bespreek. Ek bid Vader asseblief dat die gedagtes van ons hart en die woorde wat ons uit ons mond uitkom nie ons eie sal wees nie, maar dat het geïnspireer sal wees deur U, gedryf deur U Vader, deur die Heilige Gees, sodat Here ons net dinge sal spreek wat U goedkeuring sal wegdra, net die waarheid sal praat. Ek bid Vader met elke luisteraar te wees dat U asseblief elkeen se ore, elkeen se oë en elkeen se hart sal aanraak. Dat U tot ons elkeen sal spreek, sodat ons hier kan wegstap, mense wat U beter leer ken, dat ons ook dan kan gaan en daardie kennis kan gaan uitdra aan die wêreld daar buite. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Dit is weer vandag voorreg om vir leraar Louis Burger hierso te hê. Baie dankie leraar, dat leraar weer deel is van ons bespreking vandag, van hierdie week se lesie. Dit is baie altyd interessant om te hoor wat leraar met ons te deel het. Baie dankie leraar vir hierdie voorreg. Dankie. Soos ek al reeds gesê het, hierdie week kyk ons na les 4, die oë van die Here, die Bybelse wêreldbeskouing. Nou, daar's 'n Indië is daar hierdie gelykenis, wat opgeskryf is omtrent 500 voor Christus, in een van die Boeddha se boeke. Maar die gelykenis self is lyk my is ouer as dit. En dit het verskillende variante. Party noem hierdie die drie blinde manne en die olifant, of anders sê, dit is manne wat in die donker na hierdie olifant toe kom, en anders sê dis manne wat geblinddoek was, maar wat dit is, dit is nou manne, kom ons sê dis nou maar drie manne, wat vir die eerste keer in hulle lewe olifant ontmoet, en ons veronderstel hulle is blind, en die een het een van die bene beet, een het 'n stert beet, en die ander een het die slurp beet, en nou probeer hulle aan mekaar verduidelik wat hierdie is, en die een sê, dis definitief 'n slang, die wat die stert vashou. Dit is definitief 'n slang hierdie, ek kan voel, dit voel soos 'n slang. Die ander ene sê, nee, hierdie is 'n boomstomp, want hy staan daar by die been en hy voel die been. Hy sê, dis soos 'n boomstomp. Ek sê nou vir julle, hierdie is 'n boomstomp. En die ander ene voel daarvoor en hy sê, nee, ek weet nie wat dit is nie, maar dit voel daarom al vreeslik, soos hierdie ding wat beweeg. Dit moet 'n baie groot slang wees. Nee, dis nie so groot slang nie, sê die ander ene. Nee, hierdie moet 'n baie groot slang wees en hy is baie sterk. Nee, wat, het is 'n klein slangetjie. En so probeer hulle nou met mekaar redeneer wat het regtig is, elkeen van sy eie oogpunt af. En wat hierdie gelykenis basies sê is, dat elkeen het 'n verskillende kykpunt van waarof hulle in die wêreld inkyk. En dan wil die een vir die ander ene, wat nie 'n volledige prentjie het nie, vir die ander ene sê, maar jy's verkeerd, want jy sien nie soos wat ek dit sien nie. En die ander ene sê, nee, maar hier is wat ek sien, jy's verkeerd, dis nie wat jy sê nie. En toe was al drie verkeerd gewees. Maar ons geheueteks en die opskrif van ons lesie, gaan hierdie geskil heeltemal oplos. Want die geheueteks sê ons in Spreuke 15 vers 3, die Here weet wat die mense doen. Hy sien al die goeie dinge en al die ongeregtighede raak.
Die Engels sê dit eintlik 'n bietjie beter, the eyes of the Lord sees everything. Daarom is die opskrif die oë van die Here. En dan die Bybelse wêreldbeskouing. Daar's verskillende wêreldbeskouings. Ek het hierdie week gesels met 'n ou wat ateëës was en hy toe bekeer na 'n pagan toe. Spesifiek die Viking pagan geloof en sy wel hulle het baie gode, maar sy hoofgod is Odin. En dit was nog interessant om te luister na wat sy wêreldbeskouing is en ek het 'n bietjie van die wêreldbeskouing wat ek in die Bybel vind met hom gedeel. Maar kom ons kom weer terug na die olifant toe. Ons weet dat hierdie manne kan maklik reggehelp word deur iemand wat hierdie dier kan sien. Wat van alle kante af na hierdie dier kan kyk. En as ons een wat natuurlik die hele dier kan sien, en dis een wat die dier geskaap het. En God het vir ons die korrekte wêreldbeskouing in die Bybel geplaas. Dit word genoem die woord van God. En ons kyk hierdie week na die wêreldbeskouing wat die Bybel, wat God vir ons gee. Want mens weet, wanneer een mens naby aan 'n ding is, dan sien jy nie altyd alles raak nie, wanneer jy in 'n situasie is. Iemand wat buite staan, kan beter sien wat die omstandighede is en jou reg help. Nou, wie beter as God self? Wat nie net die buitekant sien nie, maar ook die binnekant sien, ook die emosies sien. Wat alles weet om vir ons die korrekte wêreldbeskouing te gee, sodat ons die waarheid kan weet. Wel, as dit nou praat van die oë van die Here, leraar Louis, wat vertel Sondag ons? Dankie David. Toe ek hierdie eerste deeltjie van Sondag begin lees het en hulle hier praat van die professor van die universiteit wat 'n teorie voorgehou het dat die wêreld en alles rondom ons niks daarvan werklik is. Ons is eerder digitale skepings van 'n uitheemse ras met superkragtige rekenaars. Toe wil ek sommer kleintjies kry, toe ek dit lees. Ek meen, hoe in jou regte denke kan jy mens so iets dink? Ons skryf die taal van hierdie blikbreine en ons sê vir hulle wat hulle moet doen. En nou sê hierdie man vir my, ons is 'n digitale skepping. Waar in jou lewe is ons 'n digitale skepping? Jy kan nie eers 'n mens se oog, jy kan nie eens 'n mens se gesig behoorlik teken dat dit so werklik is dat jy dit dat jy dit anders kan vat nie. Wat nog van die oog wat kan fokus? Ek meen jy kyk wat se kamera het 'n mens nodig om 'n foto te kan neem wat naaste by is soos wat mense oog dit kan sien. En ek het maar 'n bietjie swaar gesluk aan hierdie teorie en ek het dit nie as 'n interessante teorie beskou nie. Vir my was daai teorie 'n bietjie heeltemal deurmekaar. Maar dit is vir my lieflik om hier te sien dat hulle toe uitbring dat daar twee wat het hulle gesê is dit twee moontlike antwoorde vir hierdie nou is. En die eerste ene is, het hulle gesê die heelal en alles insluitende is bloot bestaan. Nou ons ken daai teorie van die Big Bang. Jy weet alles het ontstaan van die Big Bang af. En dit is nou maar net bloot sommer net daar gewees. Niks is geskep nie, niks is gevorm nie. Dis maar net daar. En die ander siening wat hulle gegee het is dat daar een of ander goddelike wese is en dit krap ook nie so lekker hier by my nie. Ek wat 'n Christen is, een of ander goddelike wese, vir my sien ek net God. Dis wat vir my belangrik is, maar dat een of ander goddelike wese die heelal geskep het en dit sê nou 'n bietjie meer logies. Maar as ons gaan kyk na die Bybelverse
wat hulle nou vir ons gee hierso. Eerstens Psalm 53 vers 1. Hulle het nou gesê Psalm 53 vers 1, maar is eintlik in die Afrikaanse Bybel 53 vers 2. Sê dit daarso 'n dwaas sê in sy hart, daar is geen God nie. In Spreuke 15 vers 3, ons skrif geheeteks vir die week. Die oog van die Here sien alles. Oral om hom, die goed en die sleg. En dan die derde tekst wat hulle gegee het in Johannes 3 vers 16, welbekende tekst wat ons gegee het is, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, so dat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En Jesus het in vers 17 gesê ook dat hy het gekom om te red die wat verlore was. Nou, hoekom het Jesus gekom na aarde toe, om te kom sterf vir ons sonde, as daar nie een God is wat ons geskep het nie, en as daar nie een begin was nie. Dit alles maak nie sin nie. En die vierde tekst wat hulle gegee het, is Jesaja 45 vers 21. Geen, wat sê, daar is geen ander God nie, en dat God regverdig en reddend is. En dan die laaste ene, Lukas 1 vers 26 tot 35, wat vir ons gesê het, dat die Seun van God is gebore uit die maagd, en dat Maria deur die Heilige Gees, deur Jesus, dat Maria deur die Heilige Gees met Jesus bevrug is, nog voordat, terwyl sy nog gemaagd was. Nou, dit is alles vir ons sentraal van Christelikheid. En het lyk vir my net hierso, as een mens so kyk na die beeld wat die wêreld nou op die oomblik in die skole onderrig, hoe baie van die mense wat nie Christen is nie, wat leer hulle hulle kinders? Leer hulle vir hulle kinders dat daar God is wat geskep het, of leer hulle hulle kinders niks, en dat hulle kinders skool toe gaan, en leer van evolusie, dat daar geen God is nie, en dat alles sommer net so deur 'n lang tydperk ontstaan het. En jy weet, hier het net vir my uitgekom, weer eens, nog 'n plan van die Satan, om 'n manier te kry, om God uit die mense gedagtes weg te neem. Deur al hierdie valshede, dat daar nie eers 'n oog is op die skepping van God nie. En hoeveel belangrik is dit vir ons om ons kinders en selfs die daar buite nie reg op te voed soos dit moet wees nie. En dan die vraag hieronder sê hulle, dink daaroor hoe erg en beperk die ateïstiese wêreldbeskouing is, wat soos hierbo genoem die natuurlike wêreld omvat, maar nie daardeur beperk word. Waarom is dit dat die Bybelse wêreldbeskouing die theïstiese wêreldbeskouing uiteindelik net soveel logischer en meer rationeel as die ateïstiese teesander? En hier is vir my, om nie in 'n God te glo nie, is amper onmoontlik. Vir my om te weet dat ons in die beeld van God geskape is, is vir my iets wonderliks om te weet. En om dit kan ek nou maar sê, sal ek nie uit my systeem uitkry en vervang met evolusie nie. Ek sal nooit in my lewe kan nie. Dit is, ek kan nie dit doen nie. Dankie David, ek oor na jou. Amen, dankie leraar. Die lesie stel het so mooi daar waar hy sê, sentraal tot enige Christelike opvoeding, is nie net die realiteit van God nie. Maar kyk in ons Christelike opvoeding, dit is belangrik dat ons beginpunt is dat God is daar en God het geskape. Maar ons moet ook ons kinders leer wat se soort God ons het, want het sê daar so maar van die soort God wat hy is, 'n persoonlike God wat ons lief het en interaktief met ons verkeer. En dit is vir my so 'n belangrike punt om oor te dra in ons Christelike opvoeding van hierdie wonderbaarlike liefdevolle God wat alles geskaap het. En hulle vra die vraag
basis wat hulle vraag, dat waarom is ons Bijbelse wereldbeskouwing beter as die van die theïstische wereldbeskouwing? En die feit is, wat is een beter verhaal? Ik meen, daar is so baie verhale van die, al die verskillende gode, daar is atheïsme, agnosisme, pantheïsme, veel goderheid, en allemaal van hulle se verhale kom hier na by die verhaal van die skepper God wat mens geword het en vir ons kom sterf het nie. En dit verander enige hart, nee? Dankie, leraar. Ons gaan nou oor na maandag toe, van 19 Oktober, en dit is Leibniz se vraag. Nou, Gottfried Wilhelm Freiherr von Leibniz was een Duitse filosoof en wetenskaplike wiskundige, diplomaat, fysikus, sielkundige, bibliothekaris en een dokter van seculêre en kerkelijke recht. Hy word beskou as die universele denker van sy tyd en was een van die belangrikste filosofe van die laat 17de en vroeg 18de eeuw. Hy het ook die Leibniz-wiel ontwerp. Nou, die Leibniz-wiel vir ons luisteraars, ek sal 'n foto sit vir ons kykers. Dit is so 'n groot eistermechaniese ding met klomp ratte en beweeg gedeeltes. Lyk amper soos 'n tikmasjiene, maar baie ingewikkelde tikmasjiene. Ook nie heeltemal soos 'n tikmasjiene nie, maar hy het hierdie ontwerp, en dit is basies 'n kalkulator gewees, 'n sakrekenaar. Jy kon nie daai ding in jou sak dra nie. Maar hierdie ou het nou iets gesê wat die lesie series waarskynlik die mees basiese en fundamentele vraag ooit. Maar nou kan ek in my, want ek het nou 'n bietjie gekyk na standbeelde van hom ensovoors, en soos ek al reeds een opgesit het, so die mense kan sien hoe hy lyk, verskriklik lang hare gedraai, het hierdie verskriklike baie klere aangehad, soos hy aangetrek het in daai tyd. Nou sien ek so in my gedagtes hoe hy daar so staan, en hy sy hand oplig, en hy sê, waarom is daar iets, in stede van niks? En die mense gaan, wow, ja, wat 'n vraag, en die ander filosofe gaan, ja, waarom is daar iets, in stede van niks? En dit was nou hierdie groot, magnifieke ding wat hy nou gesê het, dit is nou die miljoen dollar vraag, waarom is daar iets, in stede van niks? Maar die Bybel, duisende jare terug, het alreeds die antwoord gegee. Ek meen die heel eerste vers, Genesis 1 vers 1, in die begin, het God die hemel en die aarde geskaap, in Hebreërs 7, net 7 woordjies. In die begin, het God die hemel en die aarde geskaap. En net in daai een versie, vertel dit vir die ateïsme, daar is 'n God. Vertel vir die agnostisme, God kan geken word. Vir die pantheïsme, God is nie die natuur nie, hy het die natuur geskaap. Vir veel godheid, daar is een God. Net hierdie een vers, hierdie eenvoudige 7 woorde, wat ons in die Bybel kry, vertel alreeds so baie, waarom is daar iets in stede van niks? Johannes 1, vers 1 tot 4 natuurlijk sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het hierom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was die lewe, en die lewe was die lig van die mense. So daar sê dit vir ons alreeds waar alles vandaan kom. Hoekom is daar iets? Exodus 20 vers 8 en tot 11 is die vierde gebod. Herdenk jy Sabbat dat jy dit heilig? Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, en dan noem hy almal wat nie mag werk doen nie. En dan kom het by, want in 6 dae het God die hemel en die aarde geskaap en die see en alles wat daarin is. So daar word weer aan ons vertel, waarom is daar iets in stede van niks? Openbaring 14 vers 6 en 7 is die drie engele boodskap. Die eerste engel wat sê aanbid hom wat die hemel en die aarde en die waterfonteine gemaak het. Job 12 vers 7 tot 10 sê maar vra tog vir die diere dat hulle jou leer en die voëls van die hemel dat hulle jou te kenne gee. Of spreek die aarde aan dat het jou leer en laat die visse van die see jou vertel. Wie weet nie deur al hierdie dinge dat die hand van die Here dit gemaak het nie. Daar is elders in die Nuwe Testament, ek kan nie nou onthou waar nie, waar het sê, niemand is verontskuldig nie, want in die natuur kan hulle sien die groothede en die wondere van God. Ek sê dit in my eie woord, ek kan nie precies die bewoording daar onthou nie.
Het is nogal interessant dat die Bijbel niet probeert bewijs dat God bestaan nie. Het is alsof dit net bloot aanvaar en net noem dat God bestaan. Dit probeer nie een verduideliking gee of een riesie aanknoop van om te probeer bewijs God bestaan nie. Dit praat net van God, dat God bestaan. Die lesie sê die leerstelling van die skepping is ook, die woord wat hier gebruik word is grondliggend. Ek gaan nie sin lees. Die leerstelling van die skepping is ook grondliggend tot enige christelike opvoeding. Nou die woord grondliggend is nie die rechte woord nie. Daar is een vertaling fout of een drukfout gewees. Dit moet fundamenteel wees. Die Engelse woord wat daar gebruik is, is fundamental. En dit dan vertel vir jou wat die sin wil sê, want grondliggend beteken basis. Dit maak nie sin nie. So ek gaan hom lees met die woord fundamenteel in. Die leerstelling van die skepping is ook fundamenteel tot enige christelike opvoeding. Want sonder die skepping, en is interessant, die Bybel begin nie met die verlossingsplan nie, hy begin nie met die wet nie, hy begin met die skepping van die heelal. God wat skape, in die begin het God die hemel en die aarde geskape. Want daar sonder maak enigszins iets anders glad nie sin nie. So die leerstelling van die skepping is ook fundamenteel tot enige christelike opvoeding. Alles wat ons as christene glo, alles is geskoei op die beginsel van die 6-dag skepping. Maar nou weet ons wat die duivel doen. Ons weet die vijand haat die feit dat God die skepper is. Hy wil die skepper wees. Hy wil daar ene wees wat is soos wat God is. En hy wil op die troon van God sit en hy wil die skepper wees. En daarom verag hy die skepper en verag hy Christus. Die lesie sê, die Bybel begin nie net met 'n stelling oor versoening, of oor die wet, of oor die kruis, of oor die opstanding, of oor die wederkomst. Nee, dit skop af met 'n stelling oor God as skepper, want nie een van hierdie ander leerstellings maak sin behalwe die werklikheid van God as skepper nie. Nou, hier kom ons nou by 'n wêreldse wêreldbeskouing. Wat as wanneer by die skepping kom, dit loodrecht teen die Bybel praat. Dit praat van die hedendaagse wetenskap, en dit praat van evolusie, en dat alles oor miljoene jare tot stand gekom het, en dat het per ongeluk was, en die feit dat God die aarde geskaap het, in 6 letterlike dae, word heeltemal taboe verklaar. En is interessant, as jy van hierdie mense verskil, dan het jy iewers, dan Hulle probeer promoveer vryheid van spraak, maar die oomblik as wat jy met hulle verskil in hierdie type dinge, dan verdwyn vryheid van spraak. Dit is net vir my baie interessant. Nou, dit is 'n probleem, en soveel mense, miljoene mense, se beskouwing oor die wêreld is al vernietig deur hierdie evolusieteorie wat vir die kinders in die skole geleer word. Maar, en dit is een probleem, maar nog meer gevaarlik is dit. Die idee van evolusie met die Bybelse leer van die skepping geharmoniseer word. En ek het al Christen ontmoet wat so glo. Hulle noem hulle self Christen, hulle sê, maar evolusie, dis hoe God alles geskaap het. En julle weet, dan is die Sabbat ook sommer uit die venster uit. Hoe kom dan nog die Sabbat uit? Hulle sê, dit is selfs 'n erger idee as atheïstiese evolusie. Dit kan nie gedoen word nie, behalwe om 'n bespotting van die Bybel en die Christelike geloof in sy geheel te maak. En tog word sulke dinge van die preekstoele af verkondig. Ons weet openlik, die Katolieke Kerk glo dit aan evolusie as deel van die skepping. Die vraag hieronder sê, God vra van ons om weekliks 1/7 van ons lewens te gebruik, om die 6-dag skepping te herdenk. Iets wat hy van geen ander leerstelling vra nie. Wat behoort het ons te vertel oor hoe belangrik en grondliggend, fundamenteel, hierdie leerstelling is tot die christelike wêreldbeskouing? Dit is natuurlik een van die redes hoekom die duivel die Sabbat aanval. Want dit lig God op as skepper en al hierdie ander ismes heeltemal van krag maak. En daarom haat die duivel die Sabbat. En die Sabbat identifiseer natuurlik aan ons wie ons God is. Het leraar enigies wat leraar wil byvoeg by daai vraag?
Ek gaan net weer die vraag lees. God vra van ons om elke week, om wekeliks 1/7 van ons levens te gebruik om die 6-dag skepping te herdenk. Iets wat hy van geen ander leerstelling vra nie. Wat behoort ons te vertel oor hoe belangrijk en grondliggend hierdie leerstelling is tot 'n Christelike wêreldbeskouing? Leraar Louis, wil leraar met ons iets deel daar? Het was net vir my mooi om te sien hoe die lesie dit beklemtoon, dat hy sê die eerste ding wat in die Bybel geskryf is, is dat in die begin het God die hemel en die aarde geskape. En dit was wat vir my uitgestaan het, uit maandag se lesie uit, dat, soos hulle in Engels sê, the introduction into the Bible, says it all. Die eerste vers sê dit alles, en ons moet regtig waar aandag daaraan gee om die mense reg te leer. Maar jy het alles omtrent gesê van maandag se lesie. So reg, baie dankie. Gaan leraar vir ons dinsdag die Bybelse wêreldbeskouing bespreek. Dankie leraar. Ja. Die Bybelse wêreldbeskouing, die eerste sin wat hulle hier in die lesie sê, sê hulle dit ook heeltemal dat niemand die wêreld van 'n neutrale punt af bekyk nie. Jy weet, as jy nou kyk na 'n argument, sê nou maar ek het 'n argument met my seun en my vrou tree in saam nou om die saak te probeer oplos. Dan kan mense ons nou nie verwag van my vrou om van 'n neutrale posisie af te reageer nie. En jy weet, die wêreld is nie neutraal nie. Hulle is biased, soos hulle in Engels sê. Daar's altyd iets wat hulle van die verlede geleer het. En omdat hulle iets van die verlede geleer het en dit net as tradisie oorgevat het, en let wel, hierdie is 'n lelike woord, tradisie. Alles word net volgens tradisie gedoen. Hierdie ou vat maar net oor by die volgende ou, want dis tradisie en tradisie. En jy weet, ons het baie keer in ons kerk ook al in hierdie tradisie struik geval. Maar wat vir my mooi is nou hierso in die les, is toe hulle nou praat van die reënboog. Nou, ek het al 'n boodskap gegee oor die reënboog, 'n preek, en daar's baie dinge wat uitkom uit wat 'n reënboog is. Maar hier vir 'n mens wat nie Christen georiënteerd is nie, of wat nie vir Christus ken of vir Christus nie wil aanvaar in sy lewe nie, as die reënboog in die lig gekom, dan het dit vir hom 'n betekenis soos wat hulle hier vir ons op die internet kan sê. En ek wil dit net lees. En hulle sê, 'n reënboog is 'n boog van gekleurde lig wat ontstaan wanneer die son teen 'n waterdruppel skyn en die wit lig dan deur middel van ligbreking in die volledige kleurspektrum om opgebreek word. Die middelpunt van die reënboog staan reg teenoor die son en die boog het 'n straal wat van ongeveer 42 grade. Die kleure van die reënboog is van buite na binne rooi, oranje, geel, groen, blou, indigo en violet. Nou, jy weet, vir hom is dit net, son skyn deur 'n waterdruppeltjie en dis omtrent al. Maar wat beteken die reënboog werklik? En die reënboog beteken werklik 'n belofte van God. 'n Belofte van God, soos dit in Genesis 9 vers 13 tot 16 sê. Dit is 'n belofte van God aan die aarde, maar nie net aan die aarde nie, aan elke lewende wese op die aarde. Dat die aarde, nie net die aarde nie, maar elke lewende wese op die aarde nie weer deur die vloed sal vergaan nie, of nie weer deur water sal vergaan nie.
Nou, hierdie ding kan vir ons twee dinge sê. Die reënboog sê vir ons, okay, dit is 'n belofte van God, dat daar nie weer 'n vloed sal wees, of die aarde nie weer deur water verwoes sal word nie. Maar wat sê dit ook vir ons? En dit is die tweede belangrike boodskap wat uitkom uit die reënboog uit. Daar was 'n oordeel oor die mense van die aarde gewees. Daar was 'n oordeel, die genade deur het gesluit vir daai mense toe die vloed gekom het. En dit is 'n duidelike teken vir ons dat God wel tot op 'n punt kom wat hy oordeel. En dit is nie iets lekkers vir God om te doen nie, maar dit is iets wat God moes doen as jy dit in Genesis mooi lees van die verskriklike dinge wat die mense gedoen het. Dat God selfs berou in sy hart gekry het dat hy die mens gemaak het. So verskriklik was hulle geweest. En hierdie reënboog moet nie net vir ons die belofte beteken nie, maar dit moet ons ook waarsku dat Jesus wel 'n oordeel oor die mens gaan bring. En ons wat hierdie dinge weet van hierdie reënboog in die lig, het nodig om hierdie boodskap vir die mense daar buite op die regte manier te sê. Want soos ek gelees het hierso, wat 'n reënboog beteken volgens die wêreld, is maar net 'n waterdruppeltjie wat die son wat 'n waterdruppeltjie in kleur verander. Dis het geen betekenis vir hulle nie. Maar vir ons as Christene is dit regtig ware betekenis. En dit sê hierso by die vraagie wat ons hier in die middel van die lesie het, sê dit vir ons watter waarhede vind ons in die volgende teksverse wat ons kan help om die realiteit waarin ons bestaan beter te begryp. In Efesiërs 6 vers 12 sê dit vir ons, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte in die lig. En hier het ons duidelik 'n prentjie van daar is 'n groot stryd, nie net tussen ons en Satan nie, maar daar is 'n groot stryd tussen God en Satan vir die mens. In ons tweede versie wat hy vir ons gegee het, Markus 13 vers 7, het sê dat Christus het vir ons gesterf toe ons nog sondaars was. En Christus het vir my gesterf toe ek nog 'n sondaar was. Want voordat ek my lewe aan Jesus gegee het, het Jesus baie jare gelede al gesterf. En dit is 'n uitnodiging vir elkeen wat hoor, kom net soos jy is na Jesus Christus en gee jou lewe aan hom oor. Hy het vir u en elkeen van ons gesterf. En die derde versie wat hulle vir ons uitbring is in Romeine 5 vers 8, wat sê, ek het nou dit omgeruil. Markus 13 vers 7 het gepraat van oorloë en gerugte van oorloë en Romeine 5 vers 8 het vir ons gepraat van Christus wat vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Ekskuus net vir daai enetjie. En die vierde versie wat hulle vir ons gee is Romeine 8 vers 28 wat sê die wat God liefhet doen alles ten goeie. En vir hulle word die wat Christus liefhet alles werk vir hulle ten goeie. So met ander woorde, as ons vir Jesus lief het, dan sal hy vir ons seën. En dan die laaste vers wat hulle uitbring is in Openbaring 20 vers 5 en 6. En dit is die tweede dood, waar dit sê dat die tweede dood het geen mag meer oor die regverdiges nie. En is dit nie wonderlik nie, dat wanneer ons ons lewens aan Jesus gegee het en ons Jesus Christus as ons verlosser aanvaar, en dat ons ons sondes bely in die naam van Jesus en hy ons reinig met sy bloed en ons glo dat Jesus Christus die seun van die lewende God is, het die dood, die tweede dood, geen mag oor ons nie. Hoekom? Want Jesus toe hy gesterf het, het hy die tweede dood namens ons gesterf vir ons sondes. En dit sê hierso as Sewende-dag Adventiste moet ons kerk vashou aan die leringe van die Bybel, want dit is God se geopenbare gebaarde waarheid aan die mens, waarin hy baie dinge
oor en van die wereld verduidelik wat ons andersins nie sou weet of verstaan nie. Ons het hierdie Bybel wat nie net vir ons 'n bron is, wat vir ons sê waar ons vandaan kom nie, maar het is ook 'n bron wat vir ons sê wat Jesus Christus vir ons gedoen het, die verlossingsplan, en dan ook om ons voorbeelde te gee van mense wat foute begaan het, sodat ons nie dieselfde foute begaan. En dan hieronder is daar, wat is sommige van die Bybelleerstellings wat ander mense se geloofsoortuigings weerspreek? En daar het baie by my opgekom met daai vraagie. Eerstens, dat God die skepper God is. Dat daar is 'n striebeling tussen oor die ware toestand van die dode. Daar is redenasies oor Jesus wat die seun van God is en dat hy God is. Daar is redenasies dat die Heilige Gees nie 'n persoon is nie en ook nie deel is van die Godheid nie. En daar is verskriklik baie dinge wat daar in geloofsoortuigings tussen mekaar wat ons nie reg het nie. Maar dit is vir ons belangrik en dit is hoekom dit is ook om die Bybel reg te verstaan. En verlede kwartaal se lesie het vir ons geleer hoe om die Bybel reg te interpreteer. En dit was ook vir ons belangrik. En ons moet vashou aan hierdie dinge. Baie dankie, David. Baie dankie, leraar Louis. Dit laat my dink hier wat het sê, wat is sommige van die Bybelse leerstellings wat ander mense se geloofsoortuigings weerspreek? Wat behoort hierdie verskil ons te leer oor hoe belangrik het is dat ons getrou aan God se woord moet wees? En dan dink ek nou aan hierdie jong man met wie ek gesels het, wat eers atheïs was en nou 'n pagan is, die Viking gedeelte pagan is. En dan dink ek aan hierdie jong man, en hy kyk na al die tattoos wat op hom is, en dit gaan alles oor sy afgode, en maar die kondisie waarin hy lewe, die dwelms wat hy gebruik, die impak kan jy sien wat dit het op sy liggaam, hy is baie uitgeteer, en dan kry ek die man jammer, maar die vraag is, wat behoort hierdie verskil ons te leer oor hoe belangrik dit is, dat ons getrou aan God se woord moet wees, want God se woord is daar, en God het daai dinge daar so gestel, vir ons beswil, want hy is lief vir ons, en die korrekte wêreldsbeskouing het baie, baie uit te waai met die kwaliteit van jou lewe. En ek glo dit vas, want ek sien dit self. Baie dankie, leraar. Ons gaan oor na Woensdag toe. En die opskrif is, aanbid die verlosser. Nou, ons het gekyk na die skepping. En dat dit, die grondslag kan jy amper sê, minstens fundamenteel is vir die vir die Christense opvoeding, vir die Christense se wêreldbeskouing, dat God het die aarde geskape, dis waar alles vandaan kom, God is die skepper, en belangrik, hy het dit gedoen in 6 dae, maar dit kan nie alleen staan nie, kom ons veronderstel, dit is nou die enigste leerstelling waar daar was, en ons leer ons kinders, goed, God het die aarde geskape in 6 dae, die 7 dae het hy gerus, om hierdie skepping te herdenk, en ons moet die Sabbat hou, en dis die einde, wat het gebeur, ons leef in 'n baie moeilike, sondige wêreld, en hier sukkel ons, en ons probeer oorleef, en ons sterf, en wat dan, dis die einde, daar's niks verder nie, daarom is het ook baie belangrik, om te besef dat, deel van hierdie fundamentele onderwys, vir ons as Christene, is die verlossingsplan, die skepping alleen in 'n gevalle wêreld van sonde en dood, kan nie genoeg wees nie. Ons leef, ons sukkel, ons ly, soos almal, en wat dan daarna? Ons sterf. En eindig uiteindelik net op soos dierekarkasse wat langs die pad gelos word. En hoe wonderlik is dit? Daarom het ons net so belangrik soos ons wêreldbeskouing, ook die leerstelling van verlossing. En dit beteken dat ons Jesus Christus as die kern van alles wat ons glo, beskou. Hy wat gekruisig is en weer opgestaan het. Hulle vra ons moet Johannes 1 vers 1 tot 14 lees en ek wil dit graag gou vir ons lees. Kom nou.
Hy wil nie nou met my saamwerk nie. Dit sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge deur hom en tot, en deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. En in hom was die lewe, en die lewe was die lig van die mense. En dan weet ons natuurlik vers 14 sê, en die woord het vlees geword en onder ons kom woon. So hierdie woord wat in die begin was, wat by God was, wat God was, alle dinge deur hom ontstaan, dit is Jesus Christus, die God wat vlees geword het, wat onder ons kom woon het. En dit is, as die mens nou filosofies wil wees, dink 'n bietjie daaroor, dat die skepper van die heelal, van die aarde, van die mens, nie net die skepper is nie, maar ook die verlosser, dat hy die verlosser geword het, dat hy wat in die gestalte van God was, sy Godheid het gaan het, en afgestap het, en mens geword het, en nie mens geword het in die krag van Adam voor die sonvloed nie. 4000 jaar het verloop, en die mens se liggaam het verswak, sy vermoë het verswak, het hy gekom om as een van ons te lewe, om in ons voetspore, in die stof, om te ervaar wat ons ervaar, omdat hy vir ons lief is. En dit is baie, baie belangrik vir ons wêreldbeskouing. Van dit gee die wêreld 'n heeltemal ander kleur, 'n ander geur, 'n ander uitkyk. Want daar sonder het ons nie hoop nie. Want die enigste hoop wat ons kan hê in hierdie moeilike wêreld, as ons deur hierdie moeilike dinge gaan, is Jesus Christus. Hy is ons enigste hoop. Maar hy is nie ons enigste hoop nie, hy is ons skepper. Hy is nie ons skepper nie, hy is ons herskepper. Dit sê hierso, wanneer ons besef dat die God wat ons geskape het, dieselfde God is wat in menslike vlees die straf vir ons sondes op homself gedra het, is dit geen wonder dat ons opgeroep word om hom te aanbid nie. En is dit nie wat een mens motiveer om hom te aanbid nie, dit wat hy vir ons gedoen het nie. Dit sê, watter ander reaksie behoort daar van ons te wees, wanneer ons besef hoe ons God werklik is. Om hierdie rede moet die gekruisigde Christus voorop en sentraal staan in alles wat ons leer. Een onderwysing wat trouwens alles moet insluit. Die wederkoms ook, omdat Christus se eerste koms nie van veel nut vir ons is sonder die tweede koms nie. Want daar lê ons hoop, Jesus het opgestaan, opgevaar, en hy kom weer, soos dit ons beloof in Johannes 14. Nou dit sê vir ons, hierdie vraag hieronder, dink na oor die idee wat in Johannes 1 uitgedruk word, dat die een wat alles gemaak het, wat ontstaan het, Johannes 1 vers 3, dieselfde een was wat aan die kruis vir ons gesterf het. Waarom sou aanbidding die oorweldigend natuurlike respons wees? Wat sal leraar sê? Waarom wanneer ons besef dat dit die skepper God wat alles geskaap het, wat nou mens geword het en die sondes op homself vervat het? Ek dink is eintlik 'n dom vraag. Wat anderster as aanbidding kan dit van ons afroep? Leraar Louis? Jy weet David, het is baie maklik vir ons om te sondig. Maar jy weet, as ons werklik fokus op wat Jesus deurgemaak het vir ons. Jy weet, ek het vir een van ons gemeentes onlangs verduidelik, dat die spykers wat hulle in daai dae gehad het, wat hulle in Jesus se gewrigte ingekap het, was nie deur die hande nie, want dit sou uit die hande uitskeer. Hierdie was in die gewrig, deur die gewrig gekap. Jy weet, daai spykers was in so getyperde vorm gewees, en die grofsmid het daai spykers sommer net in mekaar geslaan, want dit is maar vir 'n ou wat gekruisig word. Nou, dink daaraan as 'n spyker grof en rof is, en het deur jou hand, wat deur jou gewrigte geslaan word, die stukke vleis, wat saam met dit deurgetrek word. Jesus was in sy gesig geslaan. Jesus was in sy gesig gespoeg. Hy was 'n blinddoek en hulle omslaan, en sê dat vir ons profeteer, wie het jou geslaan?
Jesus Christus, ons Skepper, het daar gelei vir ons aan die kruis. En nie net daar gelei nie, jy weet, die kruis dood. Ons sien baie prentjies in ons Bybelverhale, wat hulle nou mooi gemaakt het, wat hulle een lappie om Jesus in middel gesit het. Jesus het naak aan die kruis gehang. Wat een vernedering was dit nie gewees nie. En wat Jesus deurgemaak het. En as een mens dit werkelijk daaroor dink en nadink, terwyl jy deur, en dit die fokuspunt van jou lewe was, en mevrou White het geskryf wat vir my so mooi was, het sy geskryf, dit was die fokuspunt van Henog, nadat sy eerste seun aan hom gebore was. Daai, toe hy daai seun sien en die liefde vir daai seun ervaar, en hy die verlossingsplan van Jesus Christus sien, dat Jesus, dat God sy enigste seun gegee het, om vir hierdie wêreld te sterf, was dit die, het mevrou White geskryf, dit is die enkele ding wat Henog op gefokus het in sy lewe van daai tyd af, is die verlossingsplan en God wat sy seun gegee het, om vir ons in hierdie wêreld te kom sterf. En dit is wat sy fokuspunt was, en Henog het na sy seun se geboorte, het hy nog 300 jaar met God gewandel, en God het net gesien, Henog pas nie meer hierin, en hy is weggevat. En in mevrou se White geskrifte was sy ook in 'n visioen weggevang, wat sy Henog gesien het op 'n ander planeet, hoe hy gelyk het terwyl hy daar kuier, want sy het hom gevra, is dit waar jy bly? Sê hy nee, hy kuier net hierso, hy het net kom besoek doen. En geliefdes, as dit werklik vir ons 'n indruk maak oor wat Christus vir ons gedoen het, en ons fokus daarop, glo ek sal dit vir ons baie moeilik wees om die sondag. En ons verhouding sal ook beter wees met die Here. En het is vir my, jy weet, as ek dink aan hierdie verlossingsplan, David, kan ek nie help dink daaraan, die God het nie daar, toe Adam en Eva gesondig het gesê, oeps, wat gaan ek nou doen? O my genade, wat het ons nou nie? Daai plan was nog voor die grondlegging van die wêreld, was daai plan klaar gevestig gewees. En toe Adam en Eva gesondig het, wat het hulle aangetrek. Hulle het vir hulle self vyeblare gemaakt. Maar wat het Jesus vir hulle gemaakt? Jesus het vir hulle gemaakt klere van vel. Waar die vel vandaan gekom? Daar was moes geoffer word. Een lammetjie geoffer word vir Adam en Eva se sonde. En Jesus het uit daai lammetjie se offer waar hy vir hulle daai offer gewys het en ingestel het, daai van daai velle het hy vir hulle klere gemaakt. Is al wat ek kan sien waar daai velle vandaan gekom het. En dit is vir my om mooi te sien dat die verlossingsplan was daar van die begin af, van voor die grondlegging van die wêreld. En dit is belangrik vir ons om dit raak te sien. Amen, amen. As 'n mens moet, ek is iemand wat baie gesteld is op menswaardigheid. Ek beskou myself as iemand met integriteit. En as iemand my byvoorbeeld valslik beskuldig, voel ek baie, baie beledig. Dis hulle my integriteit beledig. En as ek moet kyk na, ek praat nie van die fysische, lichamelike nie, maar wat Jesus in vernedering moes deurgegaan het op die kruis, hy, wat die skepper is van alles. Ja, ek kan nie anderster as om hom te aanbid as my God nie. Leraar Louis, kom ons gaan na donderdag toe vir 22 Oktober, die wet van God. Dankie, leraar. Ja, David, dit was vir my fascinerend om hier te gelees het in die lesie van Michael Foucault, wat een betoging gereel het jare gelede in Frankryk. Hy was een Franse skrywer en een filosoof gewees en hy hierdie betoging gereel dat die doodstraf afgeskaf moet word. Maar nie net die doodstraf nie, hy het ook gevra dat die afskaffing van die hele tronkstelsel afgeskaf moet word en mense moet net vrygelaat word die wat in die tronk was. Jy weet, dit kan nie so wees nie. Dit kan nie so wees nie, want wat is 'n wetstelsel daarvoor? Jy weet,
Hulle sê hierso, Moses het reeds hierdie probleem jare van tevore gehad, waar het in Deuteronomium 12 vers 8, Rigters 17 vers 16 en Openbaring 12 vers 15 sê, julle moet nie net doen, net soos ons, julle moet nie doen, net soos ons vandag hier doen nie, elkeen net maar wat reg in sy eie oë is nie. Ons kan nie net doen wat reg in ons eie oë is nie. Daar moet 'n riglyn vir ons wees. Daar moet 'n riglyn wees wat ons lei. En wat is die riglyn wat ons hou? Jy weet, toe Jesus vir Adam en Eva geskaap het, het hy vir hulle een gebod gegee. En daai gebod was, wees gehoorsaam aan my. Hy het vir hulle gesê, daar's twee bome. Die boom van die lewe, boom van kennis en goed en kwaad. Van al die bome in die tuin mag julle eet. Maar van die boom van kennis van goed en kwaad mag julle nie eet nie, want dan sal julle sekerlik sterwe. Een wet wat hy gegee het. Maar in Adam en Eva was gegrond die wet van God, want hulle was geleer van die begin af wat reg en verkeerd is. En nadat hulle gesondig het, het dinge hand uitgerig, ruk. En mevrou White het beskryf dat die mense van daai tyd het so erg, wat is violent nou in Afrikaans, so erg beheers opgetree en violent gewees, in daai tyd, dat as hy aan een man, aan een man sy vrou begeer het, het hy sommer om doodgemaak en sy vrou gevat en al die besittings gevat en daai ou sy vrou vir homself gevat. Dit is verskriklik wat in daai tyd gebeur het. En sy het ook daar geskryf, omdat vleis nog nie daai tyd in hulle die eet deur God gegee was nie, het die eet van vleis wat hulle gedoen het, het hulle meer bloeddorstig gemaak. Nou, wat vir my hieruit kom, ons kan nie net doen wat ons wil nie. Daar moet 'n riglyn vir ons wees. En die teksverse wat hulle vir ons gee hierso in Deuteronomium 6 vers 5. En laasweek se les het ook vir ons gesê, dit moet nie vir ons 'n vermoeienis wees om die wet van God te hou nie. En die eerste vers wat ons hier gee in Deuteronomium 6 vers 5 sê vir ons, jy moet God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, en met al jou krag. Die tweede vers in Markus 12 vers 29 tot 31 sê dat jy moet God lief hê met jou hele hart, siel, verstand en krag. En ek hou hiervan dat die verstand bykom, want wat is die verstand? Verstand is keuse. So jy moet kies om God te dien. Die derde vers wat hulle vir ons uitbring is Openbaring 14 vers 12, wat sê ons moet die gebooie van God en die geloof in Jesus Christus bewaar. En dit is waar die leidsaamheid van die heiliges te pas kom. En dit is vir my mooi dat dit so uitgelig word, dat ons God moet lief hê. En jy weet, mens kan hierdie in twee verse saamvat. Een van ons lede in Parijskerk, waar ek Sabbat was, het hierdie gedagte vir ons van die wet van God in twee Bybelverse saamgevat. Die eerste Bybelvers wat hy gesê is Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En die tweede vers wat hy vir ons gesê is Johannes 14 vers 15, wat vir ons sê, as jy my lief het, bewaar my gebooie. En hy sê, jy kan die hele wet van God net met twee Bybelverse saamvat. Wat God vir ons gedoen het, en wat ons respons daarop is. Ek kan nie Afrikaanse woord vandag kom, maar ons respons op wat God vir ons gedoen het. En dit was vir my baie mooi toe hy dit gesê het.
En het sê in ons lesie, indien ons verlossing centraal plaas in ons christelike wereldbeskouwing, moet Godse wet die 10 gebooie, soos verlede week gesien het, ook centraal staan. Trouwens, waarvan word ons dan gered? As dit nie van ons sondes, die verbreking van die wet is nie, waarvan word ons gered? En ek het 'n videoklip gekyk wat op ons predikantsgroep so ruk terug gekom het, waar predikant duidelik verduidelik het, hy het 'n ry mense so in ry gesit, en die heel eerste persoon is die wet gewees, het die wet voorgestel. En die tweede persoon het ek dink Jesus voorgestel, en daar was 'n ry van die mense wat hy so gesê het, en het om neergekom, dat op die ou einde, een van die mense het voorgestel, ek sal hierdie videoklip vir jou stuur, David, as jy dit met wil deel, en op ons lesstudie bespreking sit, maar op die ou einde, dat selfs die predikante wat een evangelie het om te verkondig, as jy die wet wegvat, is Jesus Christus weg, want in eerste plek wys het ons op ons sonde, so jy vat, daar is niks om ons te wys op ons sonde nie, Jesus word weggevat, daar is niks wat, dan is Jesus uit die prentjie uit, en dan hoekom het Jesus dan kom sterf, wat sê evangelie is daar dan om aan die mense in die kerke verkondig, met ander woorde, waar praat die predikante, in die ouwe einde het hy gesê, hulle praat net oor ek klomp nonsens, En dit is waar wat in vandag, meeste van die kerke vandag gebeur, daar is nie een evangelie boodskap nie, want hulle sê ons is nie meer onder die wet nie, ons is net onder genade, maar toch is die wet nooit weggevat nie, en dit is wat vir my hier uitbring, en hier uitgekom het in die les, en die gedagte wat ek wil uitbring is, ons moet Godse wet nakom en hou, maar sal het nooit kan doen in ons eie krag nie. Ons kan nie die wet hou in ons eie krag nie. Ons kan slegs die wet van God hou met die hulp van Jesus se krag, wat die wet voor ons gehou het en vir ons 'n voorbeeld was. Dit is hoe ons die wet kan hou. Jesus was 'n voorbeeld vir ons wat vir ons gewys het, die wet van God kan gehou word. Die aanklag wat Satan gemaak het en gesê het, God se wet kan nie gehou word nie, het Jesus kom bewys, die wet van God kan gehou word, maar ons kan dit nie uit ons eie uit doen nie, daar staan Jesus vir ons in, en ons kan hom aanroep, sodat ons deur die middel van sy krag die wet van God kan onthou, en dit sal ons groei, ook dan saam met Jesus ook groter en beter maak. Dankie, David. Amen, baie dankie, leraar. Wat vir my in donderdagsles uitgestaan het, is wanneer het kom by die morele wet. Die 10 gebooie van God is ook die morele wet. En morele gedrag. Daarom is die wet is baie belangrik vir mense wereldbeskouwing. Want die atheïstiese wereldbeskouwing is baie diep gewortel in evolusie. En evolusie gaan net oor die oorlewing van die sterkste. Survival of the fittest. En as jy na daardie wêreldsbeskouwing gaan kyk, dan is daar nie morele wet, daar is nie een reg nie, daar is nie een verkeerd nie. En geen wonder, dat die wêreld so goddeloos is nie. Do as thou wilt, soos wat hy ander man geskryf het in sy boek. Die wet van God is baie belangrik vir jou wereldbeskouwing en ook vir jou morele gedrag. En ongelukkig, in ons Christen-Protestante kerke vandag, word daar geleer dat ons hoef nie meer die wet van God te hou nie. Wel, ten minste wanneer het kom by die vierde gebod. Maar kom ons beweeg aan na Vrydag toe, ons tyd is bezig om uit te hardloop. Hier is 'n aanhaling in Vrydag by vir verdere studie. Uit Patriarg en Profete is net een sinnetjie, bladsy 595. Dit is vir my baie insiggewend hierdie. Dit sê die ware doel van opvoeding is om die beeld van God in die siel te herstel. Wow.
Want onthou, Godse opvoeding aan die mens het verander toe ons gesondig het. Die opvoeding in die tuin van Eden moes verander het, die benadering moes verander het. Want nou het ons geskend geraak, die mens, en was ons nie meer in die beeld van God nie. En ons moet nou weer herstel word in die beeld van God. Daarom maak hierdie aanhaling vir my so baie sin, wanneer het sê, want die ware doel van opvoeding is om die beeld van God in die siel te herstel. En dit is wat ons doel moet wees met opvoeding, christelike opvoeding, om in ons studenten, ons kinders, ons lede, die beeld van God in hulle te herstel. Die vraag vir bespreking, ons het vier vrae hier so, gaan vinnig deur hulle gaan, kan jy aan voordele uit die geskiedenis waar totale onderrigstelsels van opvoedkundige uiterst destructief was, of nog steeds is. Waar was hierdie plekke, wat is daar geleer, en wat kan ons vandag daaruit leer? Hoe kan ons ons eie opvoeding, opvoedkundige stelsel van hierdie destructieve invloed beskerm? Kijkers, antwoord asseblief vir ons, saam met ons die vraag, ek sal baie graag wil hoor wat julle gedagte is hierop, waar kan julle in die verlede sien waar onderrigstelsels gevaarlik was en soos hulle sê destructief was. Vraag 2, hierdie weekse les het gekyk na sommige van die sleutelpunte van 'n christelike wêreldbeskouing. Die bestaan van God, die skepping, die Bybel, die verlossingsplan en die wet van God. Watter ander belangrike elemente behoort ook daarby ingesluit te word in enige volledige samenstelling van 'n christelike wêreldbeskouing? En ek glo daar's baie, hier is nie al nie. Daar's baie ander wat fundamenteel is vir ons wêreldbeskouing as Christene. Maar kykers asseblief weer eens gesels met ons, vertel vir ons wat u siening daaromtrent is. Vraag 3. 'n 18de eeuwse denker het een keer geskryf: "O gewete, gewete, jy wat die goddelike instink is, die gids vir 'n onkundige en ingeperkte, al is jy intelligent en vry, jy wat die onfeilbare oordeel van goed en kwaad is, wat die mens soortgelyk stel aan die goddelike." Interessant. Nou hulle vra hierso, wat is reg of verkeerd met hierdie uitgangspunt? Wat is reg of verkeerd met hierdie uitgangspunt? Lees die gras weer, kykers. Luisteraars, luister maar weer na dit, laat dit vir u beter sin maak. En dan vra hulle, wat is reg of verkeerd met hierdie uitgangspunt? Dis dinge wat reg is en dis dinge wat verkeerd is, maar ek gaan dit aan u oorlaat dat u dit uit kan redeneer met ons gesels op Facebook. Ons skakels word hier onder gelos op YouTube en ook op ons webtuiste. Vierde vraag, hulle sê, kyk weer na Ellen G. White se stelling, die ware doel van opvoeding is om die beeld van God in die siel te herstel. Wat beteken dit? Hoe wys hierdie stelling aan ons, waarom Adventiste opvoeding so verskillend moet wees van hoe die wêreldse opvoeding sien? En ja, weer eens, hierdie gedeelte wat sê die ware doel van opvoeding is om die beeld van God in die siel te herstel, is definitief nie in die wêreldse opvoedingssysteem nie. Inteendeel, net die teenoorgestelde, dat die beeld van God afgebreek moet word in die mens, wil my voorkom as die doel van die opvoedingssysteem. In ons primêre skole, ons hoërskole, ons colleges, ons universiteite, word daar dinge geleer, wêreldbeskouings geskep vir ons kinders, wat baie, baie vernietigend is. Kykers, ons tyd het ons ingehaal. Baie dankie, luisteraars ook, dat julle by ons aangesluit het. Ons nooi u weer eens asseblief om 'n duimpop knoppie te druk op ons YouTube-blad. Registreer, sluit by ons aan. Baie dankie ook aan elkeen wat vir ons ondersteun onder op ons YouTube-blad, is die besonderhede vir diegene wat graag ons wil finansieel ondersteun, sodat ons hierdie diens kan uitbrei. Ons sê baie dankie weer eens vir leraar Louis, wat vir ons bygestaan het en ons gehelp het in hierdie bespreking. En dan gaan ek ook dan vir leraar vra, sal leraar vir ons asseblief afsluit met gebed. Ons Vader wat in die hemel is,
Ons is dankbaar dat ons weer hierdie lesstudie van hierdie week kon studeer, waar het weer duidelik vir ons uitgebring is dat Jesus, wat God is, ons Skepper God is, en dat het belangrijk is vir ons om sy offer ernstig op te neem in ons lewe. Die opoffering wat hy gemaak het, ernstig op te neem en waarlik tot Jesus te bekeer. Tweedens, Here, om te sien dat ons so 'n groot taak het om na die wêreld uit te vat die regte oog op die Bybel. En dat ons kan sien hoe belangrik dit is dat ons opvoeding met ons kinders en te hulp met ander se opvoeding ook, hoe belangrik dit is. Ons kan nie sonder u lewe nie. Ons kan nie eers indink dat daar nie 'n God is nie. Ons is dankbaar, ek is dankbaar, Here, dat ek op my knie kan gaan en sê, Onse Vader, wat in die hemel is, en dat ek weet, daar is 'n God, wat daar is waarmee ek kan praat. 'N werklike God, wat sy seun gaan stuur, wanneer die tyd reg is, om ons te kom haal, die belofte, wat gegee is vir ons in Johannes 14 vers 1 tot 3, wat sê, laat julle harte nie ontsteld word en glo in God, glo ook in my, in die huis van my vader is daar baie wonings, as het nie so was nie, so het dit vir julle gesê, ek gaan om vir julle plek te brei, en as ek gegaan het, en vir julle plek brei, kom ek weer en sal julle na my toe neem, so dat julle ook kan wees, waar ek is, wat 'n wonderlike belofte is, dit doen vir ons. Amen. Mag ons dit ter harte neem, en dit saam met ons dra, en dit aan ander uitstra, sodat hulle ook kan weet dat Jesus Christus kom om ons te kom haal en dat daar nie niks is en dat ons nie uit niks het ontstaan. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie, leraar Louis. Broers en susters, vriende, tot volgende week. God se ryke seën.